Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons in ons oggendoordenkingtyd. Dankie, is 'n voorreg om saam met jou te wees. Is lekker en 'n dag voor Kersfees, persentjies. Ek weet nie wat doen jy dag voor Kersfees, oggend wanneer jy dit uitdeel nie, maar is 'n lekker tyd. Dit is al wat ek kan sê. Lekker tyd saam met die gesin, geliefdes en familie. Ons som op alles wat ons gesê het vir 6 weke oor die Kerstyd. So kom ons kyk na vandag se skrif, Matteus 2 vers 11. Hy sê: "En toe hulle in die huis kom, sien hulle die kindjie saam Maria, sy moeder, en val neer en aanbid hom. En nadat hulle skatte oopgemaak het, het hulle geskenke aan hom gegee: goud, wierook en mirre." Ons het baie na hierdie versie gekyk oor hoe voorsiening dit moontlik gemaak het om Jesus te beskerm, dat Jesus kon opgroei, nê. Nee. Ons het gekyk na jou dankoffer, jou gee. Ons het gekyk na hoe God in ons lewe gee. Ons het ander jare, vorige jare het ons gekyk na die dieper betekenis van die goud en die mirre en die wierook en hoe dit genesing bring en die vliee uitjaag en hoe dit voorsiening bring. Die groot ding is die wyse manne gee. Wyse mense hou nie terug nie. Wyse mense is vrygewig. Wyse mense verander die wêreld. Wyse mense gee. Ek weet nie hoe om dit vir jou beter te sê nie. Hier is die vraag. Is jy wys of is jy dwaas? Jy kan vir my sê, "O, maar die rykste mense wat ek ken hou terug en die rykste mense dit." Ek vra jou, wyse mense gee. Wil jy wys wees of wil jy dwaas wees? Wil jy deur die lewe gaan as 'n dwaas? Dink jy hou jou geld vas? Dink is myne, dink ek het daarvoor gewerk, dink ek hou dit. Wil jy wys wees of wil jy dwaas wees? Jy sien Johannes 3 vers 16, want so lief het die grootste wysste God wat daar nog ooit was, ooit sal wees, die wêreld gehad, dat hy sy enigste gebore seun gegee het. Wyse mense gee. Waar gaan jy gee hierdie Kerstyd? Vir armoede, vir stikkend, vir brokenheid, vir seer mense, vir kerk, koninkryk. Waar gaan jy gee om 'n verskil te maak en Jesus se liefde prakties vir mense te wys? Dis waarvoor ek my lewe wil gee. Dis wat ek glo elke Christen sy lewe voor wil gee, is dat die liefde van Jesus prakties uitgedra word, verkondig word deur woord en daad. En hoeveel te meer op Kerstyd. Kom ons wys God se liefde. Kom ek bid dit vir ons saam. Hemelse Vader, dankie vir die wyse manne en die eenvoudige lesie. Wyse mense gee. God gee, ons gee. Here, wys ons nou waar kan ons gee? Waar moet ons gee? Wys ons waar's behoefte? Wys ons waar sal dit 'n effek hê? Wys ons hoe sal ons lewens verander? Wys ons hoe gee ons liefde prakties? Here, ons wil die goeie nuus verkondig met woorde en met dade. Dankie daarvoor, Here, in hierdie Kerstyd, hierdie opgewonde tyd. Wys ons, Here, waar kan ons gee? Wat kan ons doen? Hoe kan ons 'n verskil maak? In Jesus naam. Amen. Sien jou môre op Kersdag. Die Here seën jou. Trots geborg deur Evergreen Turf.